Welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na 1 Konings 18 vers 16 tot 39. Het jy al ooit 'n oomblik beleef waar jy moes besluit wie of wat jy gaan glo? Vandag gaan ons leer oor 'n tyd toe die volk van Israel moes besluit wie hulle regtig dien. Die ware God of die afgode van koning Agab en koningin Jesebel. Koning Agab was 'n bose koning wat die volk weggedraai het van God af. Hy en sy vrou Jesebel het die mense oortuig om 'n vals god, Baal, te aanbid. Baal was 'n god waarvan mense geglo het dat hy die reën beheer. Maar daar was 'n groot probleem. Die Here, die ware God, het gesê dat daar nie reën sou wees nie as gevolg van Israel se ongehoorsaamheid. Vir 3 jaar lank het dit nie gereën nie. Die mense het begin swaar kry en steeds het hulle Baal aanbid. Maar toe het God vir die profeet Elia gestuur om hulle te wys wie die enigste ware God is. Elia het vir koning Agab gesê: "Bring al die profete van Baal en laat ons 'n toets doen om te wys wie die ware God is." Hulle het almal bymekaar gekom op die berg Karmel. Elia het 'n uitdaging voorgestel. Daar sou 2 altare wees, een vir Baal en een vir die Here. Die profete van Baal moes hulle God vra om vuur uit die hemel te stuur om hulle offer aan die brand te steek. Daarna sou Elia die Here vra om vuur te stuur. Die God wat met vuur antwoord, is die ware God. Die Baal-profete het begin. Hulle het vir ure lank tot Baal geroep, maar niks het gebeur nie. Hulle het selfs op hulle self gesny en harder geskree, maar daar was geen antwoord nie. Toe was dit Elia se beurt. Hy het 'n eenvoudige gebed gebid. Here, wys vandag vir almal dat U die ware God is. Skielik het die vuur uit die hemel gekom en Elia se offer verteer. Selfs die water rondom die altaar het verdamp. Toe die mense dit sien, het hulle neergeval en uitgeroep: "Die Here, hy is God, die Here, hy is God." Hierna het Elia gebid vir reën en 'n groot reënbui het gekom. Bewys dat God werklik regeer. Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God die enigste ware God is. Geen ander god of afgod kan doen wat ons Here kan doen nie. Tweedens is ware geloof 'n keuse. Die mense moet besluit. Gaan hulle God of die afgode dien? Ons moet ook daagliks kies om God te vertrou. En laastens wys God sy krag. Hy het vir die volk gewys dat hy in beheer is, selfs oor die reën en vuur uit die hemel. Maats, dink bietjie deur die week na oor die volgende vraag. Hoekom dink julle het die mense aanvanklik Baal gevolg? Het julle al ooit 'n situasie beleef waar julle moes kies tussen reg en verkeerd? En hoe het julle besluit? Wat sê hierdie storie oor God se mag en krag? Tot volgende keer. Totsiens!